dan gaan ons een story lees van Kali Kameelperd. Maar het is niet sommer net Kali Kameelperd nie. Daar is iets rondom Kali. Kom ons lees die titel van ons story of die naam. Kali die ongelukkige kameelperd. Daarom sê juffrou, daar is iets met die kameelperd. Hy is ongelukkig. En kan jullie zien, hij lyk ook niet vir my baie gelukkig nie. Kom ons voorspel. Voorspel beteken ons moet vooruit raai waar oor hierdie story gaan gaan. Kom ons kyk weer naar die voorblad en naar die titel. Kali, die ongelukkige kameelperd. Ons weet, dit is een kameelperd en hij is ongelukkig. Ons weer is Kali, dit klink soos een seentjie kameelperd hierdie, en hij is in een bos. Want daar is lekker gras, daar is groot bome, en die bome het mooi groen blare, so ergens in die natuur, daar is hulle in een park, daar is hulle in een wildtuin, kom ons kyk. Kali kameelperd het nie van die kolle op sy lyfie gehou nie. Hy wou graag strepe hê, soos Sandra Zebra. Ai, hy is ontevrede oor hoe hy lyk. Kyk jou mooi lang slip, huil Kali Kameelperd. Olifant sê, jy het een mooi lang nek en kan beter as ons allemaal sien. Hou op met huil. So olifant probeer vir hom vertel, jy het net so een lekker lang nek wat ons weer nie het nie en jy kan hoog bo oor die bome kan jy kyk. Kali kyk na Loekie Leeu en sê, ek wens ek kon so hard brul soos jy. Ek kan nie eers hard blaf nie. Ai, arme Kali. Kali is ontevrede met hoe hy lyk en hy is nog ontevrede met wat hy kan doen. Krokkie, ek wil ook sulke skerp tande soos jy hê, sê Kali Kameelperd. Ag nee, jou tande is prachtig, sê Krokkie. En die mooiste van alles is dat nie een van hierdie diere was al ooit lelik met Kali nie. Hulle probeer vir hom vertel wat hy alles het wat hom spesiaal en mooi maak. Kali sug, kom ons allemaal sug. Ek wens ek kon so vinnig hardloop soos Tini Tier. Tini Tier sê, jy kan ook vinnig hardloop met jou lang bene. Zebra, leeu, olifant en tier besluit toe om met Kali Kameelperd te gaan praat. Watter pragtige vriende. Hulle wil vir Kali Kameelperd help en daarom besluit hulle allemaal saam om nou met hom te gaan gesels. Hoeveel diere sien ons hier? 1, 2, 3, 4, 5. En as ek vir 5 verdubbel, wat krijg ek dan? 5 plus 5 gee vir my 10. Prachtig. Sandra Zebra sê, Kali, jy kan baie mooi sing. Sal jy vir ons een liedjie sing? Kali het geglimlag en vir die diere een liedjie gesing. En vir die eerste keer is daar een glimlag op Kali se gesig. Hoe speciaal van hierdie diere om vir hom nou komplimente te gee en vir hom ietsie te laat doen waarin hy baie goed is. Dis mos wat vriende met mekaar doen, nê? Olifant kom toe by Kali aan en vra vir hom, sal jy asseblief ons maat wees en saam met ons speel in die woud? Kali was oorsteld van vreugde en daai is 'n wow woord. Oorsteld van vreugde. Dit beteken hy was blyer as bly. Hy kon nie glo dat hy so gelukkig kon wees nie. Van daardie dag af was Kali Kameelperd nie meer ongelukkig nie. Hy was 'n baie gelukkige kameelperd, omdat hy spesiaal en uniek is. En kyk hierdie groot glimlag. Nou lag hy eintlik met 'n oop mond. So gelukkig is hy, want hy het nou besef, sy vriende het hom gehelp om te besef, dat hy baie spesiaal en baie uniek is. Kom ons dink nou 'n bietjie terug, ons reflekteer, ons dink gou 'n bietjie terug aan wat ons gelees het. Hoekom dink jy was Kali Kameelperd so ongelukkig? Wat dink jy? Was dit omdat hy ontevrede was oor hoe hy gelyk het? Was dit omdat hy dalk nie baie maats gehad het nie? Of was dit omdat hy gedink het, hy kan niks doen wat goed is nie? Wat maak jy as jy ongelukkig voel? Gaan huil jy by iemand? Kerm jy? Kla jy? Loop jy met 'n dik mond dalk rond die hele dag? Of is daar iemand met wie jy kan gesels? Het jy vriende, maats vir wie jy kan sê waaroor jy ongelukkig is? Dalk mama en papa, dalk jou juffrou, dalk is daar iemand wat jy baie vertrou, met wie jy kan praat wanneer jy ongelukkig voel. Maar ons maats moet na mekaar kyk
En as 'n maatjie ongelukkig is, moet ons so 'n maatjie help en opbeur, net soos wat hierdie diere gedoen het. Wie het vir Callie Kameelpaard gehelp sodat hy beter oor homself kon voel? Wie was die diere nou weer almal? Krokodil, olifant, leeu, tier, luiperd, was daar 'n luiperd of 'n tier? Sy vriende, nê, het hom gehelp om beter te voel. En in hierdie storie het ons 4 nuwe woorde. Daar ken jy hierdie woorde, kom ons kyk gou. Vreugde. Vreugde is wanneer jy gelukkig voel oor iets. Oorstel, dit juffrou vir julle verduidelik, dit is iets soos ek is so bly, ek is blyer as bly, ek is meer as gelukkig, ek is baie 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 gelukkig, dan is ek oorstel van vreugde. Spesiaal, almal van ons is spesiaal. Ons is almal spesiaal gemaak met spesiale eienskappe en spesiale talente. En uniek beteken daar is niemand anders soos jy nie. So onthou, jy is baie spesiaal en baie uniek.